Goeiedag en baie welkom by ons studie oor die kenmerke van 'n geestelike volwasse gelowige. Indien jy nog nie die Bybelstudie boekie afgelaai het nie, gaan doen dit nou by www.biblestudy.co.za of kontak veral anderke by die kerkkantoor en gaan haal hom by haar af. Ons kom vandag by kenmerke nommer 6. Nou, kenmerke nommer 6 is 'n bietjie van 'n tegniese een, bekwam om ander mense te leer. En 2 Timoteus 2:2 lees ons dat Paulus met Timoteus praat en hy sê wat jy my vir baie getuis oor verkondig het, moet jy toe vertrou aan betroubare manne wat bekwam sal wees om dit ook weer aan ander te leer. Wat ons hier hoor is dat Paulus leer vir Timoteus, Timoteus moet vir ander manne leer en ander manne moet vir ander manne leer. Nou ons sal nou meer daaroor sê. Kom ons hoor net wat sê Dietrich Bonhoeffer. Hy het gesê Christianity without discipleship is always Christianity without Christ. Without Christ Dink gou mooi. Toe Jesus in Matteus 28 vers 19 staan en hy praat met sy disippels, was daar net 11 manne. En hy het met hulle ge, en hy het hulle uitgestuur. Hy het gesê: "Gaan dan in die hele wêreld en die Here Jesus stuur 11 disippels omdat die 12ene is Judas Iskariot, hy het hy's dood op daai stadium. Jesus stuur hulle uit. En vandag is 'n derde van die hele bevolking geïdentifiseer as Christene. Nou, ek weet hulle is nie almal Christene nie, maar hulle het op een of ander manier die boodskap van Christus gehoor. Nou, hoor gou hiersou. Ons moet die vraag vra hoe het hulle dit reg gekry? Hoe het dit reg gekry? Dit van 11 mense tot so baie mense gekom het. En die rede daarvoor en dit sit die sleutel sit by 2 Timoteus 2 vers 2 waar Paulus vir Timoteus sê: "Luister, ek het dit vir jou geleer, jy moet dit vir ander leer, hulle moet dit vir ander leer en hulle moet dit vir ander leer." En dis van sy gedagte vandaan kry. Ons moet 'n gemeente wees wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak. Nou dit gesê Ons sit nou hier en ons gesels selfs met mekaar. Dit is belangrik dat jy moet verstaan dat jy is deel hiervan. Jy kan ook nie voor die kantoor gaan staan en gaan preek en voor die mense gaan staan en hulle leer nie. Maar jy is dalk 'n Bybelstudie lei of jy kan ook 1-tot-1 met mense werk. Ons almal word geroep om disippels te maak en deel te neem aan hierdie proses. In vandag se studie kyk ons daarna wat dit beteken om bekwaam te wees en om jouself bekwaam te maak om ander mense te leer. Mag die Here vir jou seën en mag jy hierdie studie geniet.